Ek lees uit Hebreërs 13 vers 5, net daar die een vers. Deur die geloof is hier nog weggeneem om die dood nie te sien nie. En hy is nie gevind nie omdat God hom weggeneem het, want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. Let op daar die woorde dat hier nog voor sy dood getuienis ontvang het, excuse, nie voor sy dood nie, nee, voor sy wegneming. Het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. En dan lees ek in Genesis 5 vers 24 en Henog het met God gewandel en hy was daar nie meer nie want God het hom weggeneem. Henog het die dood nie gesien nie. Die Here het hom net weggevat hemel toe. Hy het met God gewandel en hy het God behaag. En gaan ek vanmorgen met jou gesels oor hierdie tema om God te behaag. Wat beteken dit om God te behaag. Kan ek eers vir u vra, wat beteken die woord behaag? Wat beteken het om iemand te behaag? Ek is so klompie jare terug, so paar jaar terug, het ek hier aan die kant Markwart, het ek echtpaar besoek, en hulle het as bywoners op 'n plaas gewoon, hulle het daar in 'n huis ingetrek, wat tot hulle beskikking vir hulle gestel is, en het hulle dan daar op die plaas geblei, hulle het nie self geboer nie. En toe ek nou daar kom, vertel hulle vir my wat se moeite hulle doen. Hulle vertel vir my hoe hulle uit hulle sak uit nuwe skakelaars gekoop het vir die ligte en hoe hulle ag allerhande goedjies wat hulle aan die huis gedoen het, verbeterings wat hulle aan die huis aangerig het. En toe sê die man die woorde: "Want ons wil verskriklik graag die eienaar van hierdie plaas beïndruk." Ons wil verskriklik graag die eienaar van hierdie plaas beïndruk. Nou dit kan baie negatief klink as jy sê jy probeer iemand beïndruk. Maar ek dink wat hy eintlik probeer sê het is, ek wil die eienaar van hierdie plaas behaag. Ek wil hê hy moet tevrede wees met my verblyf hier in sy huis. Ek wil hê dat hy nie vrese moet hê dat ek sy huis gaan verniel, die deure uitslaan en die ceilings uitbreek en die vensters breek. Ek wil hê hy moet tevrede wees met my okkupasie van sy huis. Nou hierdie woord behaag in die in die Engels is dit please. Nou, ek gaan nou 'n klompie teksverse vanmorgen met jou behandel, wat uit die Grieks precies dieselfde betekenis het as behaag of please. Alhoewel dit in verskillende vorms geskryf is in die oorspronklike taal. Maar wat die woord behaag beteken of om te please, sê die woordeboeke om jouself in te rig. Een van die Griekse woordeboeke sê om jouself in te rig binne die begeerte van een ander persoon. Om jouself in te rig binne die begeerte, of kan ons ook sê, verwagting wat die ander persoon van jou het. Dit beteken ook om vreugde of plesier te verskaf aan iemand. En dat beteken het ook om iemand satisfaksie te gee. So, wanneer ons sê, Henog het God behaag, kan ons sê, Henog het aan God satisfaksie gegee. Henog het homself ingerig om in te pas by die begeerte wat God vir hom het. Henog het homself ingerig om in te pas by die verwagting wat God aan hom gestel het. En dit is baie pragtige beskrywing vir ons hierdie. Onmiddellik sê die mens, ja, dit was Henog. Dit was Henog gewees, hy het God behaag. En dan sê ons, ach, dit moes daarom besonders lekker gewees om te weet, jy behaag God. Maar kyk nou 'n bietjie hierso. In Kolossense 1 vers 10 sê Paulus, maar is nie net Henog wat God moet behaag nie. Hy sê, my gebed vir julle is, dat julle waardiglik voor die Here mag wandel, om hom in alles te behaag, en julle in elke goeie werk vrug mag dra, en in die kennis van God mag groei. Paulus sê vir die Kolossense, ek bid, en ek vertrou die Here, dat hy vir julle sal help, dat julle hom sal behaag, soos wat Henog God behaag het. Dit is sy gebed, dan vir hulle. En dan sê Paulus homself daar in 1 Tessalonisense 2 vers 4, maar soos ons deur God waardige ag is, dat die evangelie aan ons toevertrou sal word, so spreek ons, nie om mense te behaag nie, maar God wat ons harte beproef. Nou lees ek vanmorgen 'n interessante ding, en die skrywer sê, ek kan nie onthou wat een van die skrywers was het nie, maar hy sê, hierdie is seker die slaggat waar die meeste predikers die maklikste inval. En dit is om mense te wil behaag.
Kom ons vergeet nou van die charismatic preachers. Kom ons vergeet van die calvinistische predikers. Kom ons vergeet nou van al... Weet jy dat in heiligheidskringe is die slaggat net so voor die prediker om die mens te behaag? En Paulus sê, ons begeert is nie om die mens te behaag nie, maar God wat die harte beproef. So hy sê, ek het een begeerte as prediker om satisfaksie te gee aan God, en wanneer ek bykie dier die Oud Testament blaai, nou ek is bezig in my stilte tyd met die boek Jeremia, en as ek kyk wat het die Heere vir Jeremia gesê om te sê, dan kan ek verstaan hoekom die mense so ontsteld was, hoekom hulle hom wou doodmaak, want hy het nie ingepas by die norm nie. Dit wat hy gepreek het, was lijnreg, het lijnreg gebots teen die openbare mening. En hulle was nie op standaard met God nie, daarom het hulle gevoel, hy moet met klippe doodgegooi word, en dan trek hulle een godsdienstige baaikie aan hulle boosheid, en hulle sê, hy moet sekerlik gedood word, want hy het geprofeteer teen die tempel. Dis Godse huis. En nou kom hierdie man en profeteer, hy hierdie tempel gaan verwoes word. Hierdie man verdien die dood, want hy het opgestaan teen Godse tempel, omdat hulle in contact was met God nie. Jeremia moes baie keer goed gesê het, wat lijnreg gebots het, met die openbare mening. En weet jy, wanneer jy en ek standpunt neem in die sekulêre werk, sal het dikwels lijnreg bots teen die openbare mening. Wanneer ek en jy in familiekringe sit of in vriendekringe en kuier, sal dit wat ons sê dikwels bots, lijnreg bots met die openbare mening. En mense sal toenemend vir jou vraag, maar waar kom jy vandaan? Hoe dikwels hoor ek mense sê, hoor hier, dink jy ons leef nog in die dae van die voortrekkers? Dink jy ons leef nog in die dae van die middeleeuwe? Nee. Dis al baie verder terug. Ek stel belang om te leef in die dae van die Bybel. Ek bedoel, te lees soos die Bybel wil hê. Maar dikwels sal jy hoor, mense sê, waar kom jy vandaan? Hoe dikwels, ek gaan 'n praktiese voorbeeld noem. Wanneer 'n prediker waag om te praat oor die funksionele onderskeid tussen man en vrou in die huwelik. Onthou, ons praat nie van diskriminasie nie. Ek praat nie van om vrouens af te breek en af te kraak nie. Maar wanneer 'n prediker preek of 'n kind van die Here praat oor die funksionele onderskeid, dat God vir die man en die vrou geskaap het met 'n funksionele onderskeid, alhoewel daar 'n status gelykheid voor God is, is daar 'n funksionele onderskeid, dan sê mense onmiddellik, selfs mense wat selfs Christen, maar waar val julle nou uit? Waar kom julle vandaan? Ons leef in die 21ste eeuw. Waar kom julle nou vandaan? Jy is nog besig in die tyd van die patriargie. Waar kom jy nou vandaan? Paulus sê, ons wil die mense behaag nie. Ons wil satisfaksie gee aan God. Ons wil vreugde gee aan God. Ons wil hê, ons wil ons inrig dat ons lewens ooreenstem met dit wat God van ons verwag. En daarom is dit baie belangrik vir elke kind van die Here. Maar kom ons kyk vanmôre na die vereistes. Die vereistes om God te behaag. En die eerste vereiste wat daar is, daar moet reinheid wees. Romeine 8 vers 8 sê, en die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Hier is 'n baie belangrike ding, dat 'n mens moet weet, kyk, wanneer al gepraat word van in die vlees is, praat hy baie spesifiek van mense wat nog nie gered is nie, kinders van die Here wat nie geheilig is nie, daar's dinge tussen hulle en die Here, en so kan mens God nie behaag nie. Salig is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien, sê die woord van die Here. So, wanneer hy sê, die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie, dan sê dit vir ons, waar daar onreinheid is, waar daar onreinheid in die mense lewe is, wanneer daar sondes in die mense lewe toegelaat is, wanneer daar sondes in die mense gedagte wêreld broei, kan ek en jy God nie behaag nie, dis onmoontlik. En daarom moet ons begin by die begin. Daarom is dit nodig om heel seker te maak in die begin, my siel is gered. Ek weet ek is gewederbaar. Baie mense probeer God behaag, sonder dat hulle gered is. Hulle kan God nie behaag nie. Mense probeer hulle lewe inrig, probeer meer kerk toe gaan, probeer meer bid, meer Bybel lees. Hulle probeer soveel dinge in 'n poging om God te behaag. Ek het al vir julle vertel van daardie vrou wat daar by iemand in Pretoria aankom. Sy verkoop Bybels. Hy vra vir haar, hoekom doen jy dit? Sy sê, ek probeer deur hierdie Bybels wat ek verkoop,
sy verkoop het teen kosprys. Hy sê, sy het vir hom gesê, sy probeer deur hierdie Bybels wat sy verkoop, toch een ou plekje in die hemel te kan kry. Toe sê, van weet jy, hoef nie Bybels te verkoop om een plekje in die hemel te kry nie. Kom na Jesus toe. Ek herken teenoor jy is een verlore sondaar, dan red die Here jou. En daardie vrou kom daardie dag tot bekering en toe kom sy achter, sy hoef nooit weer Bybels te verkoop om een plekje in die hemel te kry nie. Sy kan God behaag deur reinheid, deur wedergeboorte en deur dan met God te wandel. Jy nog het met God gewandel, dis hoe hy God behaag het. Daar moet ontzag wees, Hebreërs 12 vers 28, daarom omdat ons een onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God wel behagelijk dien met eerbied en vrees. God wel behagelijk dien met eerbied en vrees. So, as ek God wil behaag, dan moet het wees met eerbied en met vrees. Wat beteken het? Dit beteken dat ek heeltyd sal rekening hou wie ek is. Ek moet niks wees. Ons het vanmorgen gesing, o mag ek niks wees, niks Heer. Net aan die voet wil ek sit, een stikkende lee vat Heer, vlees, vir die meesterse werk van dit. En dan sê die koorkie gedeelte, ek weet nie of julle die koorkie gedeelte ken, in die evangelie liedere, dan sê hy, vat my as u my wil heel maak, en gebruik tot u eer. Wat die koorkie sê is, Here, hier is ek, ek wil niks wees nie, ek wil weet, dat u my gebruik. Ons probleem is, baie keer hoogmoed. Dis hoekom die duivel uit die hemel uit gegooi is, weens hoogmoed. Dis hoekom God, mense die kan gebruik nie, weens hoogmoed. So tyd gelede praat ek met iemand, en die persoon wil verskrikkelijk graag siele vir die Here wen. Maar in dieselfde asem amper, in dieselfde gesprek sê die persoon vir my, ek sal nie dit en dat doen nie, want ek sal my nie so verneder nie. En die persoon het gesê, ek sal nie met die mense meng nie, ek sal my nie so verneder nie. Toe sê ek vir die persoon, ah, daar lê jou probleem. Ek sê, jy moet daar begin. Ek sê, jy moet eerst begin, waar jy self kan verneder, om te sê, Here, ek wil niks wees nie, sodat jy my kan gebruik. Ontzag en vrees vir die Here beteken, ek besef, ek is niks. En soos 'n bedelaar kom, sit ek aan die voete van die Here Jesus, en ek vraag, Here, sal jy my in staat stel? Sal jy my gebruik? Eerbied en vrees. Dit is ook die Here kan behaag. Ek kan nie die Here behaag met hoogmoed nie. Daar moet ontzag wees vir God. Ywer. 2 Korintiërs 5 vers 9 sê, daarom lê ons ons ook ywerig daarop toe, of ons inwoon of uitwoon, om hom wel behaaglik te wees. Nou wil ek net verduidelik, wanneer hy praat van inwoon of uitwoon, 2 Korintiërs hoofstuk 5 praat hy van die aardse tentwoning, en dan sê hy, ek woon in die liggaam in, ek het burgerskap in die hemel, maar ek is net tydelik hier in die liggaam. Nou sê hy, of ek nou tydelik in die liggaam is, en of ek reeds by die Here is, dit maak nou nie 'n verskil nie. Hy sê, ek wil God behaag, ek wil hom wel behaaglik wees. Hy daar moet ywer wees, daar moet enthousiasme wees, om God te behaag. Kom ons kom terug na my illustrasie toe waarmee ek begin het. Wat het daar die man en daar die vrou gedoen? Hulle het van hulle geldjies gevat, hulle het nie veel nie, maar hulle het van hulle geldjies gevat, dan gaan hulle daar, seker maar na Markwaard toe, en hulle gaan daar by die hardeware winkel in, en dan koop hulle paar goeikies, en dan gaan hulle terug, die man klim op die leer, die vrou hou van die leer vas, en dan klim hy daar op, en dan werk hy daar, met ywer probeer hy, om die eienaar van daar die plaas te behaag. En ons sê, ja, dit klink reg. Maar die oomblik wanneer dit op ons geestelike lewe van toepassing gemaak word, dan is ons baie keer geneig om agteroor te sit op ons geestelike lazy boys, op ons rusbanke agteroor te sit, en dan, jy weet, ek kan maar net lag. Ons praat baie keer teen die Calviniste, die klomp Calviniste. Maar weet jy hoe die Calvinisme sy invloed binnenkant die Wesleyane en die Arminiane ingedryf het, dat in die teorie sê ons, die Calvinisme is 'n verskriklike ding, die wat jy, maar in die praktyk, hoeveel keer sit ons achter oor in ons geestelike lewe? Hoeveel keer ywer ons nie in ons geestelike lewe nie? Nee, God moet het maar vir my doen. Een van my collega's in IB het gesê, hy gaan nou nie baie stilte tyd hou nie, want die Bybel sê, die Here gee het vir sy bemindes in die slaap. Nou, hy het eintlik nou meer dit sarkasties gesê, hy het nie regtig bedoel nie. Maar,
Ons moet ijver. Niet om een plekje in die hemel te krijgen, maar om God te behaag, moet ons ijver. Ons kan niet God behaag door achteroor te sit nie. Ek kan het vergeet. Ek sal nooit God kan behaag door passief te wees nie. Ek moet ijver. En dis daarom dat ek vir u sê, om een traktaatje te vat en naar iemand toe te loop, om aan iemand sy deur te klop en vir die persoon te vragen: ken jy Jesus? Daar die ijver wat jy het om in iemand te gaan belangstel wat in nood is. Daar die ijver wat jy moet hee om naar iemand toe te gaan wat ziek is. Weet, ons is bezig, maar net om naar iemand toe te gaan wat ziek is, die ijver in die dag te lee, behaag jy God. Net die moeite te doen. Jy hoef nie een predikant te wees nie. Ek het een dag oom hier besoek by Klok in die siekeboeg. En die oom was nou redelijk baie siek geweest en hy het maar bietjie gesukkel om te eet. En het was my so prachtig geweest. Toe kom een van die kinders van die Here op hierdie dorp, wat nou nie in ons gemeente is, nie iemand van een ander kerk. En die persoon kom daar in. Hy het dan nie gekom met die Bijbel en vir die oom preek gebring nie. Hy het daar aangekom en hy het iewers, ek weet nie waar nie, seker maar by die Shell garage, vir die oom een hamburger gekoop. Toe sê oom, jy hou ons van hamburgers, ek het vir jou hamburger gebring. Geniet om oom, lekker eet. En hy, bietjie belangstelling in die persoon wat ziek is. Maar die ijver aan die dag te lê, om uit te reik na iemand toe, dit behaag die Here. Ons sal die Here nie kan behaag deur passiviteit nie. Ons sal die Here nie kan behaag deur agteroor te sit nie. Hierby sê ek, niemand vanmôre sit agteroor nie. Maar die Here praat met allemaal van ons en hy sê vir ons, jy moet actief wees. Jy moet ijver aan die dag lê as jy God wil behaag. En dan geloof. Hebreërs 11 vers 6 sê, en sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is, en een beloner is van die wat hom soek. En dan gebeur het soms dat ons as kinders van die Here, ons gee onsself van die Here oor, ons vertrou die Here, Here, ek het nou een verskriklike ding gedoen, sal u my sonde vergewe, vra Here, sal u my hart reinig, en dan wil ek voel, ek wil bewys hê, ek wil een manifestatie sien, in plaas van dat ek net God op sy woord vat, sê Here, U het in die woord gesê, as ons ons sondes bely, is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en van alle ongeregtigheid reinig. Ek vat u op die woord en ek glo u. Dankie Here Jesus. Verstaan jy geloof? Weet jy wat is geloof? Almal van julle, sonder uitsondering het geloof in die dag gelê, toe julle hier ingekom het. Ek het nie een persoon gesien. En ek gaan die illustratie gebruik wat al baie gebruik het. Nie een van julle het die stoel so gevat en hom getoets. Kyk of jy die stoel jou gaan hou nie. Nie een van julle die stoel omgedop en gekyk het ek nie dalk die poot afgesaag om net mooi so vasgesit het. Oomblik as jy gaan sit het jy gaan val nie. Nie een van julle het dit gedoen nie. Julle het aangeneem op grond van julle verwagting van my, op grond van, en ek hoop is so, hoe julle my ken, dat ek gaan nie vir jou een trap daar stel, een stoel daar neersit, wat gaan val as jy op hom sit nie. Julle allemaal het ingestap en jy die stoel gevat en net gaan sit. Blatante geloof. En wanneer ons geestelik, wanneer ons kyk na ons geestelike lewe, dan wil ons eers manifestasie sien, dan sê ons sien is glo. In plaas van om net die Here op sy woord te vat, en te sê, Here, ek wil u behaag, en ek gee my lewe oor aan u, en al voel ek nie nou anders te nie, ek gee my lewe onvoorwaardelik aan u oor, en ek vertrou u, reinig my hart, vervul my met die gees, dankie Here, u woord sê, u sal het doen, en gaan sit. Nie gaan sit hier nie, eintlik is dit opstaan en beweeg, maar jy verstaan wat ek bedoel, nie? Geloof. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Ek en jy kan God nie behaag, as ons hom nie op sy woord kan vat, selfs in die klein dingetjies nie. En die Here verwag hy van ons allemaal hierdie groot geloof, soos van my voorgangers destyds in die AJB. Kyk, hy vertrou die Here, ek wil konferensie hou, ek wil kamp hou, want dis waar siele gered word, so ek wil kamp hou, en ek wil een kampgrond ontwikkel. Dan vertrou hy die Here, en dan kry hy die leiding in sy hart, hy moet die stuk grond koop, hy het nie cent geld nie, dan gaan hy, vind hy uit, die Pennington grond is so gekoop, sonder dat die AJB werker cent geld gehad het, gaan hy teken hom vas. En ek dink die dag vir die deadline, toe die geld moes betaal geword het, of die waarborge gegee word, toe bring iemand van my check, hoor, die Here het vir my gesê, ek moet hierdie vir julle bring. Toe is het genoeg om Pennington kampgronde te koop, en toe kon hy het ontwikkel. Die Here verwag hy van ons allemaal om die geloof te hee, om gronde op in die geloof te gaan koop. In elk geval doen my so iets nie, as jy nie leiding het van die Here nie. Want ons kan God nie manipuleer met ons geloof in onsself nie. Maar wat ek wil sê is,
klein dingetjes in ons levens, wat ons God net op sy woord moet vat en om moet glo. Kom eens kyk tweedens naar die middelen om God te behaag. Die middelen. Die eerste een is die skrif. En dit was my so prachtig toe ek lees in 1 Thessalonicense 4 vers 1. Paulus skryf daar verder dan broeders, vra en vermaan ons julle in die Here Jesus, dat julle soos julle van ons geleer het, hoe julle moet wandel en God behaag nog oorvloediger mag wees. Hy sê, ek het in my briewe en in my lering, het ek julle geleer hoe om God te behaag. So as u vanmorgen vra, u het ook gelees, Henog het God behaag. En u sê, ek wil ook God behaag. Dan vraag je hoe? Hoe kan ek God behaag? Ek en jy die Bijbel. Die Here het op een boonatuurlijke, wonderlijke wijze, die impuls vir Paulus gelei om sy briewe te skryf, was geïnspireerde briewe, en het was vir die gemeentes, en Paulus sê, ek het reeds vir julle vertel hoe julle God moet behaag. Maar is vir jou en my opgeteken, hiet ek en jy dit, een hele boek vol, wat vir my en jou leer, hoe ons God moet behaag. Mag ek weer vir jou sê, as ek en jy nie tyd met die skrif spandeer nie, hoe gaan ons weet om God te behaag? Hoe gaan ons weet? Hoe om God te behaag? Ek rij met jou golfiekie. Daar is een ou meterkie, daar op die, so by sy oorloosiekie, is daar so op die skermpie een dingetje wat daar aankom. Hy wys een spanner. Hy wys een spannerkie. Die ding sê, dis nou tyd vir een diens. Maar ek het hom nou die dag gediens, ek diens hom self. En ek diens hom nie elke 15.000 kilometer, ek diens hom elke 10.000 kilometer. So ek diens my karre gereeld. Maar nou wys hy spannerkie. Ek wil toch nie heel tyd na die spannerkie kyk wat wys ek moet die kar diens terwyl hy reeds gedien is. Wat maak ek? Maak ek, wat is die cabiel? Die paneelkassie, dankie. Ach, wonderlik Afrikaans het ook een woord daarvoor. Ek gaan in die paneelkassie en ek haal die manual uit die handleiding. En ek begin soek. En ek sien, daar staan het. En hulle wys vir my hoe ek die dingetjie moet wegkry. Moet die kar aansluit, die knopje druk en 10 secondes en dan weer afsluit, daar is hy weg. Ek gaan lees die manual. As ek en jy wil weet hoe om God te behaag, moet ek en jy die handleiding lees. Die Bijbel sê vir ons hoe ons God moet behaag en ons moet om daarom leer en bestudeer. Maar ons moet ook ons oordeel in die dag lê. Dis een van die middele wat die Here vir jou en my gegee het. Ons moet ons common sense gebruik en ons moet dinge beoordeel. Ja, sê mense, maar jy mag nie oordeel nie. Nee, die Bijbel sê, daar is seker gevalle wat jy nie mag oordeel nie, maar daar is seker gevalle wat ek moet oordeel, en jy moet oordeel. En ek en jy moet voortdurend oordeel, is dit reg of is dit sonde? Ons moet dit doen. En as ek met iemand in aanraking kom, en iemand sê, maar, kom doen dit, of kom doen dat, en ek sê, nee, maar dit is sonde, dan sê hulle, nou oordeel jy my. Kom, drink net een biertjie saam. Nee, dis sonde. Nou oordeel jy my. Nee, jy moet oordeel. Hy sê, beproef wat die Here welgevallig is. So ek en jy moet die woord van die Here vat, en ons moet ons common sense gebruik, en ons moet sê, maar kan hierdie ding God behaag? Nou is dit baie makkelijk. Daar het een jong meisie destijds na dokter Willie Maree toe gegaan. Toe vraag sy vir hom, dokter Willie, is dit sonde as ek gaan dans? Sokkies toe gaan en gaan dans. Toe sê vir ek gee jou uitdaging. Ek daag jou uit. Gaan na daar die dans toe. Gaan geniet daar die dans. Maar die eerste jongman met wie jy dans, dan terwyl jy die dans vraag jy vir hom, het jy al die Here Jesus ontmoet as jou verlosser en zaligmaker? Sy sê nee, sy sal die uitdaging vat. Want sy wil nou weet, is dans sonde? En so is sy daar na die sokkie toe, en die eerste jongman met wie sy dans, so in die dans vraag sy vir hom, sê vir my, het jy al die Here Jesus aangeneem as verlosser en zaligmaker? En ek weet nie wat sê hy nie, sy sê, ek is een weergebore kind van die Here Jesus, en sy woorde daarna was, nou wat soek jy dan hier? Toe sy sê, nie goed, dan weet ek, toe los sy, die loop sy weer terug, en sy sê vir dokter Willie Marie, nee, dit is toe sonde. Sy sê, ek het beproef, en ek besef, ek kan nie my lig daar laat skyn nie, dit is nie een plek vir een kind van die Here nie. Beproef, ek en jy, dit beteken ons moet alles wat sonde eers gaan probeer nie, maar ons moet ons common sense gebruik en oordeel, dink ek hierdie ding is sonde, dink ek hierdie ding is, toets het aan die woord en dink, gaan dit God behaag of nie? Gebed,
David bid in Psalm 19 vers 15, laat die woorden van mijn mond en die oordenking van mijn hart welbehagelijk wees voor u aangezicht, o Heere, my rots en my verlosser. Hy sê, Heere, ek wil u behaag, maar Heere, ek vra u om my te help. Ek vra u, en ek en jy moet het deur gebed doen. Ek en jy moet deur gebed, want onthou, wat is gebed? Gebed is niet een ritueel nie. Gebed is niet maar net een van die vele dingen wat ek as kind van die Here moet doen nie. Gebed is communicatie. Gebed is communicatie. Ek wil gauw vir jou een vraag vragen. Dis so tussen die lijn. Ek het nie voorbereid om te vragen nie. Iemand het direct vir my WhatsApp gestuur. Ek kan nie onthou of het Spurgeon was of was het Moody, een van hierdie groot bekende ou godsmanne. Iemand het vir hom gevra, wat is die belangrijkste? Bybellees of gebed? Wat sal julle sê, wat is die belangrijkste? Bybellees of gebed? Excuse? Die Jood het mos 'n manier, as jy vir 'n Jood 'n vraag vra, dan antwoord hulle met 'n vraag. So, iemand vra vir hom, wat is die belangrijkste? Bybellees of gebed? En toe is die antwoord, sê vir my, wat is die belangrijkste, om asem in te trek of asem uit te blaas? Bybellees is om asem in te trek, gebed is om het uit te blaas. Jy dit uiting te gee daar. Die ene is so belangrijk soos die ander ene. En David bid, hy gee uiting, daar is communicatie en hy sê, Heere, ek wil u behaag, ek het die woord gevat en ek het die woord gelees. En ek sien, dis ook jy moet behaag. Nou bid ek, en ek, my versigtiging is, Heere, die rots is vir my te hoog, lei my op een rots wat vir my te hoog is. My versigtiging is, Heere, ek kan nie by die standaard kom nie, bring my daar, Heere. Help my. En weet wat doen die Here? Nog een middel is, hy werk in jou en my, wat hom welbehaaglik is. Hebreërs 13 vers 21, mag hy julle volmaak in elke goeie werk, om sy wil te doen, deur in julle te werk, wat welbehaaglik is, voor hom, deur Jesus Christus, aan wie die heerlijkheid toekom, nou, toekom tot in alle eeuwigheid. Amen. Wat sê Filippense hoofstuk 2, Filippense hoofstuk 3, dis God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehae. God werk in jou en my, maar ek en jy moet het uitwerk. Iemand vra vir, om Dani Drotsky in die klas jare terug. Meneer Drotsky, julle verduidelik vir so mooi heiligmaking, heiligmaking. Maar meneer Drotsky, hoekom werk heiligmaking nie uit in my lewe nie? Toe sê meneer Drotsky vir hom, want jy moet het uitwerk. God werkt dit in jou, maar jij moet het uitwerken. Maar jij moet het gaan doen. Jij moet het uitleef. Dit wat God in jou werk, moet jij gaan bewerken. Jij moet het gaan. Daarom sê Filippense, werk jullie eie heel uit met vrees en bewering, want is God wat in jullie werk om te wil. So God geeft je genade, maar ek en jy moet die ijver hee om het te gaan doen. En laastens, wat is die resultaat van wanneer mens God behaag? 1 Johannes 3 vers 21, 22, geliefdes, as ons hart ons nie veroordeel nie, dan het ons vrymoedigheid teenoor God. En wat ons ook al bid, ontvang ons van hom, omdat ons sy gebooie bewaar, en doen wat welgevallig is voor hom. Ek hoop jy is bly vanmôre. Ek het vir jou baie goeie nuus, dat God sê hy sal al jou gebede beantwoord. Maar stop, moet nie my verkeerd verstaan nie. Ek bedoel nie, alles wat jy nou noodwendig wil hê. Ek bedoel alles wat jy sal wil hê as jy hom met jou hele hart dien. Want dan gaan jou wil en sy wil synchroniseer. Jou wil en sy wil gaan ooreenstem. En dan gaan jou begeertes wees wat sy begeertes is. Dan gaan jou begeerte wees om heiliger te word en dan bid jy, Here, maak my meer heilig en hy sal jou meer heilig maak. Dan bid jy, Here, sal jy asseblief siele red en jy gaan praat met siele en die Here gebruik jou en al sien jy dat die Here red siele. Maar daar is sekere dinge wat ek en jy nie dadelijk die gebedsbeantwoording sal sien nie, maar die Here sal. As ek en jy bid, Here, red die siel, dan is het teen Godse karakter om die siel teen sy wil te red. Maar God sal het vir hom baie moeilik maak om die hel toe te gaan, solank as wat ek en jy aanhou bid vir die persoon. En God sal selfs so ver gaan om die persoon in een nauwe hoek te druk, as daar baie vir die persoon gebid word. Ek het al baie vir julle gesê, ek het God glad nie gesoek nie. Ander mense vertel hoe het hulle God gesoek, dat die Here hulle siel moet red. Ek het gevlug, met respect en met dankbaarheid sê ek vandag, God het my gejaag.
Ek wil met God glad nie iets te doen gehad het nie. Ek het weggehardloop van God af. Maar my ouders het aangehou bid en aangehou bid en aangehou bid en aangehou bid voor God geween en die nachte opgestaan om vir my te bid. Ek onthou as 'n klein seentjie al hoe my ma in die nacht opgestaan het, dan kniel sy by my bed, dan lees sy voor my bed en huil tot die Here en bid sy vir my. Sy het vir alle kinders gedoen. En vandag is ons nie meer in die huis en sy doen het nog steeds. Maar sy bid, my pa het gebid. En die Here het my gejaag, tot hy my op 'n punt gebring het, dat hy my klein boetie deur die dood wegvat, om my tot my sinne te ruk. En toe roep ek tot God en die Here red my siel. Wat ek vir jou wil sê is, as jy die Here dien met jou hele hart en jou wil, stem ooreen met God se wil, dan sal hy gebede beantwoord, wel nie teen sy karakter nie, maar hy sal alles doen wat sy attribute, wat sy karakter om toelaat om te doen, om jou gebed vir jou te beantwoord, soos wat het ooreenstem met sy wil. Die resultaat is, wanneer ek God behaag, en ek kan God nie behaag, deur te bid vir 'n vliegtuig nie. As ek vanmôre bid vir 'n private jet, want ek wil ook so sommige van die predikers in Amerika, so van gemeente na gemeente na gemeente vlieg met my chopper, met my private chopper. Ek gaan God nie behaag nie. Want ek het hom nie nodig nie. En ek twyfel of hulle hom regtig nodig het, want ek weet nie hoe ernstig is hulle regtig besig met die Here se dinge nie. Maar wat ek vir jou kan sê is, ek gaan verkeerd bid. Die Bybel sê so, julle het nie, omdat julle bid nie. Julle bid ontvang nie en ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. So, wanneer ek God behaag, dan gaan ek vir die regte goed bid. Ek gaan die regte goed wil hê. En daarom kan ek weet, die Here sal my gebede beantwoord, wanneer ek hom behaag. Kan ons afsluit vir vanmôre met Romeine 12 vers 1 en 2, wat uitdaging aan jou en my stel. Paulus sê, ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle jou liggaam stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Hy sê, dis julle redelike godsdienst. Word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Let op daai woord welgevallige, welgevallige. Ek vat jou om my af te sluit na die Ou Testament toe, en die Here sê, hoeveel keer in die Ou Testament, julle bring offers wat my nie welgevallig is nie. Julle bring offers wat my nie behaag nie. Maar Here, ons bring beeste, ons bring skape, ons bring lammetjies, ons bring die duwe, ons bring die bokke. Die Here sê, julle bring offers wat my nie welgevallig is nie. Dit behaag my glad nie. Want julle dien my met julle lippe, maar julle harte is ver van my af. Hy sê, julle moet offers bring wat my welgevallig is. Nou kom Paulus in die Nuwe Testament, hy sê, daai tyd is verby. Waarom is daar die offers bring? Nou moet jy jouself as 'n offer bring vir die Here. 'N offer wat welgevallig is. En nie net sê, Here, hier is ek nie. Maar jouself algeheel aan die Here oorgee. En hy sê, en eers wanneer jy jouself as 'n welgevallige offer aan God oorgegee het, dan gaan jy weet wat God se welgevallige wil is. Dan gaan jy weet wat God behaag, met ander woorde. En is dieselfde woord, hierdie welgevallig is dieselfde woord as behaag in die oorspronklike taal. Dan gaan jy weet wat God behaag, wat hy graag wil hê, sodat ek en jy ons lewens kan inrig om satisfaksie aan hom te gee, om te voldoen aan sy wil en sy begeerte vir jou en my. En Henog het met God gewandel en hy was daar nie meer nie, want God het hom weggeneem, want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag.